So today we are hosting a very special day. It's going to be a treasure hunt. Amazing Grace George with the Nicola Lifestyle Center. Here we go. One, how you feeling? Excited! So we have 11 participants running or speed walking through the centrum as fast as they can, trying to get clues. They're starting right here in our beautiful shop here in the Outeniqua Lifestyle Center. They're going to have to try and get clues, go to different shops, and basically the first one to get all 17 clues is going to be the winner of the 10th Gold Krugerrand. Amazing Grace with the Nicola Lifestyle. Here we go. The clue says, when passion speaks in silky tones, threads that whisper in chic undertones. All right, I got it. I think this is the bee boutique. Thank you. Not others, huh? Bounce the ball into the cup. Maybe a pong. Goeiemôre. Ja, wanneer kan my nou nog gesels daar? Dan volgende gaan we ook weer naar rechte pad. A whole of leads, both walk fast and slow. We can't glide silent and sing slow. Beneath the bright lights, harvest sleeps. Mongol sings where hunger creeps. I think it's spot. Ek kom. Dankie. Goeiemôre, ek is Debbie van Mr. K George en dit is Pieter, ons bestuurder. Ons is by die Outeniqua Lifestyle Center. Ons spesialiseer in die aankoop van goue juweliersware, diamante en dan enige silwer, platinum en palladium. Kom kuier vir ons, bring daai goue juweliersware wat u nie langer dra nie, wat net in die laai lê, kom ruil dit in vir kontant. Ons betaal op dieselfde dag en dan is dit ook vir ons aangenaam om vandag die amazing reis aan te bied. Hier by die Outeniqua Lifestyle Sentrum, daar gaan 11 deelnemers wees wat gaan meeding vir die laaste 10de ons Krugerrand en dit gaan nie net oor spoed nie, dit gaan ook oor 'n bietjie dink en oor pret hê natuurlik. So ons sê baie dankie vir al die winkels wat saam staan en saamwerk om 'n interaktiewe dag aan te bied vir ons gemeenskap. En ek het vergeet om te sê ons koop en verkoop ook Krugerrande, dit is die belangrikste deel van ons besigheid. Ek beloof jy so Jy is welkom om te kyk op ons webblad www.mrk.co.za/pricelist. Jy is welkom, ons dateer 2 keer 'n dag ons pryse op om by te bly by die goudprys en die wisselkoers. So jy kan gaan kyk na die pryse. Ons koop alle goud aan teen spotprys. So kom besoek ons vir die beste pryse en selfde dag betaling.